Is digitale bemarking die moeite werd? Ek kry daai vraag gereeld. En om eerlik te wees, toe ek begin het, het ek ook gewonder. Gaan dit gebeur? Is dit regtig die moeite werd? Is dit regtig so great soos wat dit lyk? Maar ek was bereid om die kans te vat, want ek was moeg daarvoor om hard te werk en alles in te sit en op die ou einde van die dag geen geld of geen tyd oor te gehad het om te wys vir my harde werk nie. Ek het gesoek na iets wat ek kon bou. Iets wat gaan aanhou werk, al besluit ek om 'n dag af te vat. En dis toe waar die digitale bemarking inkom met die Legacy Builders program. Dit is nie 'n vinnige ryk skema nie. Daar bestaan nie so iets nie. Glad nie, so vergeet daarvan. Hierdie is nuwe skills wat jy gaan leer. 'n Stelsel wat jy een keer leer en wat jy oor en oor en oor gaan gebruik om vir jou constant cash flow te genereer. En daai constant cash flow kan jy genereer enige tyd, enige plek. Nou, ek het begin sonder 'n following. Ek het nie eers TikTok gehad toe ek begin het nie. Sonder 'n following, sonder enige fancy tech skills. Net my foon, Wi-Fi, die Legacy Builders program en my wil om 'n beter lewe te hê en om op te hou sit en wag vir dit en dit actually self te skep. En vandag verdien ek dollars aanlyn met my eie besigheid in my eie tyd. Ek is my eie baas. So is digital marketing die moeite werd. As jy op soek is na finansiële en tydvryheid, dan ja. 100% die moeite werd. So help sit en wag vir goed om te verander, want dit gaan nie enigiets verander as jy net sit en wag nie. Jy moet actually begin. So los my die woord ja of WhatsApp my. My nommer is hier langs my TikTok naam. En kom ons maak 'n verandering.